Goeiemiddag julle. Dis Saterdag die 16de Mei en ons musiekspan sou, as ons nie in afsondering was nie, sou hulle nou vir ons in hierdie maand daar by die kerk 'n sangfees gehou het. Maar hulle het dit goed gedink om nog steeds vir ons ietsie op te neem om daar by julle huise 'n bietjie die Here te loof en te prys. Ek wil graag vir julle 'n gedeelte lees uit Psalm 147. Maar wat jy ook vir ons moet gaan doen is, gaan lees 'n bietjie daai laaste 4 psalms. Psalm 147 tot 150. Maar ek wil net graag gou vir julle hierdie stukkie lees. Ons lees in Psalm 147. Gaan ek net so 'n paar versies lees, maar ek is veral opgewonde oor die opskrif. Die opskrif sê He heals the brokenhearted. Psalm 147 vers 1 sê loof die Here, want dit is goed om ons God te besing. Ja, lieflik, 'n loflied is gepas. Vers 3 sê, hy genees die wat gebroken is van hart. Hy verbind hulle wonde. Vers 5 sê, ons Here is groot en ryk aan krag. Sy verstand is oneindig. En vers 6, die Here rig die ootmoediges weer op. Die goddelose mense verneder hy tot die grond toe. Sing 'n dankbare lied tot eer van die Here. Psalm sing tot eer van ons God met 'n siter. Net tot sover. Ek wil vra voor ons nou na die sang gaan luister, kom ons buig net ons hoofde en ons bid net gou saam. Ons hemelse Vader, ons wil U loof en prys in hierdie oomblik. Ons wil net vir U sê, Here, dankie. Dankie dat U alleen die vrede in ons harte bring, Vader, dat ons kan weet U is met ons. U sal ons nie begewe of verlaat nie. Here, U het ons tot hier toe gebring. En daarom kan ons op U vertrou, Here. Kan ons weet, kan ons U loof en prys, kan ons sing in ons harte, Here, want U sal ons ook na die ander kant toe neem. Ons loof en prys U. Here, seën elke hoorder, seën elkeen wat deelneem in hierdie video, Here, en gee dat dit alles sal strek tot verheerliking van U groot en heilige naam. Amen. Amen. Kom ons luister dan nou, ons begin en ons luister eers na Verushka. Baie dankie julle. Hallo julle. Die volgende liedjie se naam is King of My Heart. En mag hierdie liedjie spesifiek met elkeen van julle praat vanaand. Ja, en julle het dit geniet. Hier is dit in nodigheid. Let the king of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from, oh, is my song. Let the king of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life, oh.
You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. Gemeente, goeiemiddag worship team en vrienden en allemaal wat naar die videoclip kyk. Ek en Heiter gaan vir jou liedjies sing. Ek het vir jou aan die kruis gesterf en Petrus ou liedjie was een baie, baie mooi liedjie. Ek is mal oor die woorde. Thank you.
As ek vandag moet terugkyk op my lewenspad, dan sien ek al die draaie, elke kronkelpad. En ooral in die donker het die my weer kon haal, want die weet, elke kind kan soms bedwaal. Duidelijk raak, maar deur dit alles, deur die oor my gewaak. Ooral in die donker het die my weer kom haal, want die weer elke kind kan soms verwaal. Sonder dat ek weet het die my altyd vastgehou, sonder dat ek weet het die genade my ontvang, hou my lewensdrome het die in die hand gelaat. Liewe Heer, U was nog altyd daar. Ek sien dit in die stille waters van die see, ek sien dit in die kind se oor, sy eerste tree. Hoe kan die wat nie wil glo in ongeloof bly staan? Liewe Heer, U was nog altyd daar. Sonder dat ek weet het U my altyd vasgehou, sonder dat ek weet het die genade my ontvang, hou my lewensdrome het die in die hand gebaar. Liewe Heer, U was nog altyd daar. Sonder dat ek weet het die my altyd vasgehou, en sonder dat ek weet het die genade my ontvang, hou my lewensdrome het die in die hand bewaar. Liewe Heer, U was nog altyd daar. Nou weet ek meer as ooit, as dit is meer om te weet. Liewe Heer, is al altijd bij mij weer. Lieve Heer, is al altijd bij mij weer. To you.
somebody call on the Lion of Judah, come on. Lion of Judah, Lion of Judah, come forth, come forth, and take a seat. Lion of Judah, Lion of Judah, come forth, come forth, and take a seat. We surrender to your will, have your way, take a seat. We surrender to your will, have your way, we need your spirit. We need your spirit. Your precious spirit. Your precious spirit. Come forth. Come forth. And take us in. Sweet Holy Father. Sweet Holy Father. Heavenly Father. Come forth. Come forth. And take us in. We surrender to your way, have your way, take us in. We surrender to your way, have your way, take us in. We surrender to your way. We will cry.
that makes me overcome. We will walk in the power of His might. We will shine forth His glorious light. For great is He that makes me overcome. The children and his presence go forth.
Halleluja. Halleluja, prijs die Here. Geliefdes, ek hoop jy dit ook saam met my geniet. Ek vra dan nou dat jy ook daar die vier psalms sommer nou gaan lees. En sien net dat wanneer ons Here loof en prijs, hy vir ons daar die vrede in ons harte gee, dat ons in hierdie onbekende tyd kan deurdruk en vashou en weet dat God vir ons daar is. Mag jy 'n lieflike aand hê. Ons sien uit na môreoggend se boodskap. Pastoor Jaggie bring vir ons die woord. Ek is opgewonde, ek het klaar geluister en daarom kan jy seker die opgewondenheid in my hart daaroor sien. So verlustig jou in die Here. Ek groet u in die lieflike naam van Jesus. Totsiens.